So wat is die boodskap? Wat is die kern van die boodskap van hierdie brief? Sommer net in die breë, oor die algemeen. Nou ons gaan in hierdie ongelooflike brief sien hoe Paulus al hierdie goed tot op die been toe sny deur gewoon een ding te doen. In alles fokus hy net weer terug op Jesus. Elke keer keer hy terug na die sentraliteit van Jesus Christus toe. Of dit nou gaan oor geloof of maniere om hulle godsdiens uit te leef of hoe hulle met mekaar omgaan of hoe hulle self as gelowiges groei. Alles gaan oor Christus. Christus is die hoof van die hele skepping en van die kerk in die breë. Hy is die boodskap, hy is die doelwit van enige gelowige se groei. Hy is die teenmiddel vir elke leerstelling of boodskap of teaching wat jou kan kom deurmekaar maak. En hy is nie net die hoofboodskap van die brief nie, hy is die hart van Paulus se hele bediening.